Ken jy 'n gedig deur Lezandre Petrus? Ken jy daai pyn wat jy alleen in die aand deel? Daai pyn wat jy jouself moet stilmaak? Ken jy daai pyn wat jy masker moet dra? Wanneer liefde kom klop aan my deur, vra ek hom, wat soek jy? Ek het nie nou tyd vir jou nie. Maar ken jy daai pyn? Daai pyn van baie maskers daar, jy weet nie meer wie jy regtig is. Jy is moeg om te huil, moeg om nie jouself te verstaan. Ken jy daai pyn om gevoelloos te wees? Jou vraag bly, hoekom? Hoekom moet ek wat so klein is, so baie seer het? Die pyn wat jou spraakloos los. Daai pyn wat jou laat besin oor jou lewe. Daai pyn wat jou laat voel jy is alleen en dat niemand omgee. Daai pyn wat deur een persoon veroorsaak was, nou blok jy almal. Die woorde ek is lief vir jou beteken niks meer nie. Daai pyn wat jy voel jy is nie meer 'n persoon. Jy blameer jouself vir alles. Daar is 'n traan elke keer as jy jou oë knip. Daai pyn wat jy in die reën sit en huil. Jy weet nie hoe dit voel om oukei te wees. Jy smag dit, maar jy kan net nie. Die pyn maak jou van binne af dood en seer. Daai teleurstelling na teleurstelling. Die pyn wat jou voor jou oop graf laat staan. Die pyn van sout wat op letsels gegooi word. Geen krag, geen mag en geen stem. Die pyn van verwerping, konstante pyn. Die deurmekaarheid van die lewe, die pyn van groepsdruk. Die pyn van mamma, papa, ouma, oupa, broers en selfs susters staan uit die waters uit. Die suicidal thoughts, die vuil gekleurde gedagtes en optredings, diep en seer ellende, konstante herinneringe van die pyn. Ken jy daai pyn van familie, huissake, skool en social media? Sommige tye wil jy nie net die verlede herhaal, daai donker dae. Jy probeer om 'n prentjie te kleur met hy gevriesde vingers van jou. Daai vingers wat vasklou aan die donkerte. Daai wat jy probeer verduidelik hoe jy voel, maar niemand verstaan. Beoordeelde kamera oë. Daai glimlag wat baie seer wegsteek. Adres geen. Ouers geen. Identiteit. Daai pyn van verbygaande tyd, elke minuut, elke sekonde, elke split word van jou afgetrek. Op soek na liefde by drank, vape en seks. Kan nie iemand lief hê met so baie seer in jou. Die galgtou hang oor die kop. Probeer 'n uitweg vind. Maar ken jy daai irritasie wat hulle sê jy is op jou streke? Daai wat jy probeer verskonings maak vir jou optrede, maar geen mag, geen krag.